Albei welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is ehm um, hierdie kwartaal besig om te kyk na saam met Christus in die smeltkroes. En ons is hierdie week by les 11 en les 11 is die smeltkroes as wagkamer. En vandag se les vir Sondag 4 September is dit God van geduld. Ons GTX vir hierdie week is in Galasiërs 5 vers 22. Dit lees: Die vrug van die Gees is geduld. Galasiërs 5 vers 22. Die vrug van die gees is geduld. Kom ons gouper met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam deur te gaan en te bespreek. Ons bid die Here asb.at U vermoor tot ons harte sal spreek deur U woord in Jesus se naam asb.at. Amen. Ek wil net herinner druk asb.at. die duim op knop nie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Dielou asseblief te die met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai weer welkom by ons bespreking vir vandag se les. Baie baie dankie vir elkeen wat inskakel en so gereeld saam met ons hierdie lessies deurgaan. Elkeen wat die duim op knoppie druk en hierdie ook deel met u vriende. Uh baie dankie vir u geduld ook verlede week waar ek nie 100% beskikbaar was nie. Ek is nog steeds nie regtig beskikbaar nie. Ehm um, daarom doen maak ek hierdie uh neem ek hierdie op voor die tyd. Ek kan dit nie regstreeks doen nie want ek hoes net te veel as ek baie praat. Ehm um, en dan um, sal dit uh, nogal storend wees, maar as ek dit so kan opneem, kan ek die gehoesery ehm um, kan ek uitsny sodat jy 'n duideliker boodskap kan kry. Maar dink asbief aan my in julle gebede. Ek het bronkietes. Ek uh, wil nie weggaan nie, saam met die astma gaan dit nie goed nie sjoe bid asseblief vir my drome op in julle gebede en ek doen dieselfde vir elkeen van u. Kom ons kyk dan nou na vandag se les. Ehm um, dit is dan Sondag 4 September. Die God van geduld. En hulle vra ons so om kyk na Romeine 15 vers 4 en 5. En hulle vra wat kan mense uit hierdie verse put? Na Romeine 15 vers 4 en 5 sê want alles wat tevore geskrywe is Dit tot ons lering te voorgeskryf word sodat ons deur lydsaamheid en bemoediging van die skrifte hoop kan hê. En mag die God van lydsaamheid en bemoediging aan julle gee om eensgesind en om mekaar te wees oor die komstige wil van Christus Jesus. Nou, dit is nie 'n normale eh eh 'n normale gewoonte van ons om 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 geduldig te wees nie. Ons is maar uh ons natuurlik om ongeduldig te wees. Ons wil baie graag hê dit het ons wil hê en dit wat aan ons beloof is. En ons is nooit regtig tevrede totdat ons dit kry wat ons wil hê nie. Maar die probleem is ons kry selde wat ons wil hê en wanneer ons dit wil hê. Ehm um, so ons sit dan nou met hierdie irritasie en ongeduld in ons lewe. En die lesie sê ehm um, dat in hierdie gemoedsstoestand is dit byna onmoontlik om innerlike vrede en vertroue in God te handhaaf. As ons gaan kyk na Psalm 37 vers 7. Al lees ons: Swyg vir die Here en verwag hom. Wees nie toornig op hom wat voorspoedig in sy weg is nie, op die man wat lustige planne uitvoer nie. Nou hierdie eerste gedeelte wat sê swyg vir die Here en verwag hom. In 'n ander vertaling praat dit van om geduldig te wag. En hierdie woord geduldig wag kom van 'n ander Hebreëse woord af wat ook beteken om vreeslik seer gemaak te wees om deur 'n skokkende gebeurtenis geruk te wees om te bewe, om verward te wees of om verdrietig te wees. Met ander woorde, om te leer om geduldig te wees is gewis nie maklik nie. En dit is juis wat vier doop beteken. Wat 'n smeltkroes beteken om te moet wag. Hulle vra ons om kyk na Psalm 27 vers 14, Psalm 37 vers 7 wat ons reeds gelees het en ook Romeine 5 vers 3 tot 5 en daar word die vraag gevra wat probeer hierdie skrifgedeeltes by ons tuisbring ehm um, waartoe lei geduld en Romeine ag Psalm 27 vers 14 sê vir ons wag op die Here wees sterk en laat jou hart sterk wees ja wag op die Here ons het reeds Psalm 37 vers 7 gelees Romeine 5 vers 3 tot 5 lees soos volg dit sê en nie alleen dit nie maar ons roem ook in die verdrykings omdat ons weet dat die verdrykings lydsaamheid werk en die lydsaamheid beproefdheid en die beproefdheid hoop en die hoop beskaam nie omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is nou hierdie wagtydperk wat ons moet deurgaan ons het twee keuses ons het twee dinge waarop ons kan fokus of ons kan bly fokus op daardie dinge waarvoor ons wag of ons kan wag, ons kan fokus op die Here in wie se hande hierdie dinge is. En dit is nie so seer hoe lank ons moet wag nie, maar wat ons houding is gedurende daai wagtydperk. Want sien eers moet ons aktief op die Here steun. Ons lewens in sy hande plaas en ons aan sy wil oorgee. Ons moet glo en vertrou dat die Here vir my gaan gee wat goed is vir my. En nie wanneer ek wil nie, maar wanneer dit goed is vir my. Ongeag hoe moeilik dit soms vir ons mag wees om hierdie waarheid te glo. Die vraag aan die einde van die dag: Waarvoor wag jy met 'n seer hart? Hoe kan jy leer om alles aan die Here en aan sy tydsberekening oor te gee? En broers en susters, hier kom die antwoord. Want ons kan dit net ons self uit doen nie. Daar's nie 'n manier wat ons dit aan die dag kan lê uit onsself nie. Dis nie deel van ons natuur nie. Maar ons moet daarvoor bid. Dit moet van buite af kom. En daarom sê die lesse vir ons bid totdat jy 'n houding van totale oorgawe en onderwerping aan die Here ingeneem het. En dit is waar die geheim is. Ons moet bid, ons moet vra daarvoor en ons moet dit beoefen. Soos wat hierdie gedeelte vir ons ook sê in Romeine 5 vanaf vers 3, nie alleen dit nie, maar ons roem ook in die verdrykkings, omdat ons weet dat die verdrykkings lyeidsaamheid bewerk. So ons moet leer om geduldig te wees in daardie moeilike tye en dit is deel van die moeilike tyd hierdie lui psalms want hierdie lui psalms beproefdheid en beproefdheid hoop sodat ons hoop kan hê in die Here sodat ons kan weet en kan sien die Here is goed en die Here is waaragtig en die Here is getrou broeders en susters ek bid vir u dat u ook dit sal regkry om geduld om toewyding aan die Here in hierdie tyd wat ons moet wag en geduld moet wag in hierdie moeilike omstandighede waarin ons ons soms self bevind dat u nie misoedig sal word nie. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie dag se les. Dankie Hemelse Vader dat ons u kan bid en u kan vra. Here asseblief skenk ons asseblief leidsaamheid sodat ons beproefdheid kan hê, sodat ons hoop kan hê. Want ons hoop wat ons in u is sal nooit beskaam nie, Here omdat u die god van liefde is en u deur u gees u liefde in ons harte uitstort help ons om sterk te staan Here om sterk te bly want ons vader sonder u kan ons niks doen nie seën ons in die reis van vandag is ons gebed in Jesus se naam amen baie dankie dat u vandag saam ons ingeskakel het mag die Here met elkeen van u wees tot ons volgende keer weer bymekaar kom tot volgende keer godse regte seer